met ons skriflesing aangekondig. Efesiërs 2 vers 1 tot 10 sê ek ook dan môre of dag, en dit kan dalk aand toe wees vir die persoon wat inskakel by die opname wanneer hulle hom beskikbaar het. Dis 'n voorreg dat ons kan deel dit wat hier met ons in die gemeente gebeur met mense wat nie op die oomblik hier is nie. Baie welkom aan elkeen van wie dit waar gaan wees. Kom ons buig ons hoofde en dan bid ons. En dan begin ons in afhanklikheid so. Hemelse Here, by U is die lewe en die verlossing en die vrede waarna ons smag. Ons vra, gee dit asseblief vir ons wanneer ons nou U woord lees en die boodskap daarvan saam oordink. Ons vra dit van U, o Heilige Gees. Open ons oë, ons ore, open alles, open onsself, dat ons ontvanklik vir U sal wees. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Die skriflesing is op die skerm Afrikaans bo en dan Engels onder. Julle kan volg in die taal wat vir julle reg is. Kom ons lees wat Paulus skryf in die tweede hoofstuk van sy brief aan die gemeente in Efese. Hy sê vir die gemeente, julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouens vroeër ook almal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers, het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit jouself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Tot sover lees ons dan uit hierdie gedeelte saam. Toe ons nou begin het, het ek nou gelees hoe Paulus die brief aan die gemeente, aan die mense in Efese skryf. En daar begin en hy groet hulle as mense wat aan God behoort en wat in Jesus Christus glo. En as jy mens nou na hoofstuk 2 toe gaan en die verse lees wat ons gelees het, dan begin hoofstuk 2 met 'n prentjie wat anders lyk as mense wat aan God behoort en in Jesus Christus glo. Want hy sê vir die mense in Efese, julle was nie altyd 'n gemeente gewees nie. Hy gaan en as ons so deel die verse baie en as julle die Bybel oop het, kan julle dit saam doen, dan sê vir die mense in Efese, hulle was verlore gewees. Vers 3 sê, hulle was deur die vors van die onsigbare magte gelei. Hulle was deur die duiwel gelei. Hulle het hulle aan sonde oorgegee. Hulle het hulle luste uitgeleef. Hulle het gedoen net wat in hulle gedagte opkom. Hulle was dood vir God, op pad hel toe. En dan kom vers 4. En dan kom daar die draaipunt.
wat Paulus vir hulle skryf, God het julle aanvaar net soos julle is. God het julle gered. Hy het julle uit die klauwe van die duivel bevry en het julle sy volk gemaak. Hy het julle saam met Christus lewend gemaak. Hy het vir julle 'n plek in die hemel gegee. Hy het julle gemeente gemaak. Hy het julle lewe kom verander om te leef soos hy lankal besluit het hulle moet kan leef. Sal hulle kan leef. As jy lees hierdie eerste 10 verse lees, dan behoort jy eintlik hongervleis te kry vir die realiteite wat ons hier so lees. Dat God die mense wat in Efese is so uitgehaal het waar hulle was en hulle op 'n nuwe plek geplaas het. Ek wil julle vertel van 'n ken mekaar wat skeef geloop het. Ken mekaar by 'n opleidingsgeleentheid. Die persone wat by die opleidingsgeleentheid was, nou nie mekaar geken nie. En die een ding wat nou ter sprake was, dat mens jouself bekendstel deur 3 dinge oor jouself te sê, waarvan 2 die waarheid is en 1 'n leuen is. En dan kry die ouers nou net so 'n paar oomblikke om te dink, want dit help nogal as jy nou so praat dat mense iets hoor van jouself, want hulle begin nou bespiegel, die groep moet dan sê, wat was die leuen gewees? En dan bespiegel hulle ons nou oor die 3 stellings wat jy gemaak het. En so het dit goed geloop. Een na die ander het mense kans gekry, en toe kry Kelvin die kans. En hy sê, ek het 6 buiteegtelike kinders, ek het drank, dwelms en vrouens misbruik, en ek is skuldig aan 'n geweldsmisdaad. God het my aanvaar, hy het my gered, hy het my 'n plek in die hemel gegee, en hy het my verander om goeie dade te doen soos hy wil hê. En ek is gelukkig getroud en ek sorg nou vir al 7 my kinders. En nou is daar bespiegel wat is nou waar en wat is nou nie waar van die stellings. Wat is die leer van hierdie 3 stellings? Maar hy die ken mekaar op sy kop gedraai deur nie 'n leuen te vertel met een van die stellings nie. Want elkeen van hulle is waar. Want hy het 'n lied in sy hart, en hy het getuienis om hy te dra, en hy is nie skaam dat mense dit moet hoor en hom leer ken met die lied in sy hart nie. 'N getuienis wat ek beleef het, my hoendervleis wat kry het. Kry jy hoendervleis as jy Efesiërs 2, die 10 verse wat ons gelees het, op jou eie lewe kom toepas? Van wat Efesiërs, Paulus vir Efesiërs daar sê. Hulle weet, ek dink die gevaar is, as ons dit wil doen op onsself, dan gebeur dit baie maklik die gevaar, dat ons dink Efesiërs 2 vers 1 tot 10, en dit wat Paulus van die gemeente in Efese sê, en dit wat hy van die Here sê, nie regtig op my van toepassing is nie. Want ek het my nie so oorgegee, totaal oorgegee aan die sondigheid waarvan hy lees in die verse. Ek is nie daar waar hulle was nie. Ek is nie so sleg nie. Ek is nie dood vir God nie. Ek bedoel, die teendeel is waar. Hier sit ek in die kerk vandag. En ek het respek vir die Here. Ek doen dinge vir die Here. Dis eintlik so vanselfsprekend dat hy my sal aanvaar en my red. Hierdie goed kan nie op my van toepassing wees nie. Kom ons kyk 'n bietjie na dit wat 'n mens kry in Efese. In die 10 verse wat ons gelees het. En ons kyk of dit ons kan help om te sê hoe ons hierdie gedeelte op ons tipe lewe kan toepas. Die eerste ding wat ek in hierdie gedeelte vind, wat ons nie moet mis nie, want die eerste vers wat ons gelees het, sê, begin so, Paulus sê in hoofstuk 2 vers 1, julle was dood, as gevolg van julle oortredings en sondes.
die Griekse woord wat gebruik word vir sonde, wat Paulus hier gebruik, is hamartia. En die betekenis van hamartia is tree op in stryd met God se wil, sy wet. Tree op in stryd met dit waarvoor jy bestem is. Dis sonde. Om anders as dit op te tree. Dit kom daarop neer, hamartia, die sonde, dat jy stel jou in om die Here te dien. Om te wees soos God wil hê jy moet wees. Jy probeer. Maar Paulus skryf in die mate waarin jy dit nie reg kry om te wees wat God wil hê nie, is sonde. Hamartia sê, het die betekenis, hamartia is nie woord wat sê nie, hamartia het die betekenis wat ons vir onsself kan sê, dit is soos om na 'n teken te mik, om 'n teken raak te skiet. En jy mik na die teken, ek bedoel as jy sê die teken is daar, dan mik jy so toe om te skiet, maar jy mis ons net so. Betekens is het so en betekens is het so en wat hy al mis. Paulus sê, dit is sonde. Die vraag is, is jy die man of vrou vir jou eggenoot wat God jou bedoel om te wees? In die mate waarin jy dit nie is nie, gaan het oor sonde. Is jy die ouer vir jou kinders wat God jou bedoel om te wees? In die mate waarin ek en jy dit nie regkry om te wees nie, is dit sonde in ons lewe. Is jy die werknemer by jou werk wat God jou bedoel om te wees? Die mate waarin jy die teken mis, sonde. En nou kan ons aangaan dit op alles toepas, vriendskap. Is jy die vriend vir die vriend in jou vriendskap wat God jou bedoel om te wees? En nou sal ons sê, maar ons hoor aan Martia, maar dis toch nie doelbewuste, sondige dade, sondige optrede, wat ek beplan en wat ek deel van my lewe wil hê nie, dit kan toch nie doodmaak nie. Want vers 1 sê vir ons, julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes. Ons moet praat oor dood. Paulus sê, as jy jou teken mis, dan sondig jy. As dood hier ter sprake kom, die dood wat Paulus met die Grieks bedoel, is dood wat met jou gebeur terwyl jy lewe. Op verskillende maniere tree jy die dood in jou lewe in. Onthou nou alles wat ons gesê het van sonde, hè? Ek mis die teken met iets wat ek probeer om te doen. Net met soveel. En ek weet van 'n paar ander ouens wat daai selfde teken so mis. En dan sê ek, kan dit nou regtig so wees? Kan dit die dood veroorsaak? Dit kan. Dood, kom ons sê die eerste ding. Sonde maak die onskuld in jou lewe dood. Nooit weer, as jy eens een sonde gepleeg het, of jy soveel gemis het, of soveel gemis het, nooit weer is jy onskuldig ten opsigte van daai sonde nie. Dan daai onskuld is dood. Skuldgevoelens wat kan saamgaan met die sondes wat ons doen en wat kan bly terugkom in die bere mens, maak jou dood. In die bere jou getuienis, in die bere jou om op te tree, soos een wat nog nie daai sonde gedoen het nie. Maar ons tree op soos sondaars. Sonde maak die onskuld in jou lewe dood. Sonde maak ook ideale dood.
onbesonde dinge wat baie keer in ons lewe gebeur, het al menige planne van mense vernietig. En nou kan hulle dink aan erge dinge wat gebeur het, keuses wat 'n mens gemaak het toe hy jong was, verkeerde keuse gemaak en die verkeerde keuse betaal jy vir lank aan. Maar dis nie die erge dinge wat ons altyd na vore moet roep nie. Skinde kan ook die belofte van 'n droomverhouding met mense ontvlaardering. Want sonde veroorsaak die dood. Sonde maak die wil dood. Jy sal weet van sekere plesier wat 'n mens in die lewe kan, forme van plesier wat jy kan najaag. Kan gebeur dat jy vir jouself sê, ek weet, ek moet eintlik met hierdie goed besig wees nie, maar ek toets dit. Ek dink dadelik kan, ek wil die naam daar ons liever nie noem nie, by een geleentheid waar ek gevra was om toch by mense te kom en het het gegaan oor experimentering met dwelms. En die een persoon is in een baie slechte toestand. En die andere is nie veel beter nie, maar hy ken die Bybel goed genoeg om vir my te sê, die Bybel sê, beproef alle dinge, behou die goeie. So een mens kan. Sonde maak die wil van mense dood. Wanneer hulle gaan doen wat jy weet verkeerd is, dit toets, soos ons vir onsself sê, volgende keer is dit makliker om dit weer te doen. En dit kan baie maklik gebeur, dat jy later nie kan wegbeweeg van hierdie ding wat jy jouself in toegelaat het by nie. Want sonde, onmiskiteit en soveel, maak dood. Die persone van julle wat aanlyn nou hier volg, sien nou nie die skerm wat ek gebruik met die achtergrond vir die wat aansluit by vir my die thema nie. Die achtergrond wat ek gebruik vir julle wat het nou nie sien nie, is die van een motorwrakwerf. Hoe hou julle van die Afrikaans? Een motorwrakwerf. Hier in Perth praat ons van wrecking yard. Scrapyard word ook baie keer gebruik, maar ek sien in Perth gebruik hulle baie keer. Scrapyard is een plek waar jy enige afval metaal kan gaan kry. Dit is nie een motorwrakwerf nie. Nou, een motorwrakwerf, die equivalent van dit vir motors. Ek bedoel, dis waar die einde van 'n kar sy leeftyd is, op die motorwrakwerf. Die equivalent daarvan vir my en vir jou is 'n begrafplaas. Die einde van 'n mens se pad hier op hierdie aarde. Paulus praat in Efesiërs 2 nie van daai dood nie. Paulus praat nie hier dat dit gaan dan oor die dood wat as gevolg van julle sonde nie, en julle was dood as gevolg van die sonde nie, gaan nie oor die einde van die pad van my en vir jou op die aarde nie. Dit gaan hier oor geestelike dood. Dit gaan hier oor een levensstyl wat equivalent van 'n begrafplaas is. Een levensstyl wat weerspieël dat onskuld dood is, ideale vernietig is, drome in die slag geblei het, die wil om nog te veg, om die skade te herstel, verloor het. Dood. Geestelik dood. Die eerste vers het vir ons gesê, julle was dood as gevolg van die sondes, wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle lewensstyl was wat gesien kon word. Maar genadiglik het Paulus nie daarop geskryf nie, maar hy het by vers 4 gekom. En het by vers 4 gekom om te sê, maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was, as gevolg van ons oortredinge, saam met Christus lewend gemaak. En julle kan onthou wat ons daar gelees het, maar hy eindig by vers 10, wat vir ons sê, God het ons gemaak wat ons nou is.
En dan skryf hy, dan as hy daar praat, dan praat hy met daai gemeente in Efese, vir wie hy in die begin van die brief sê, julle wat aan God behoort en wat in Jesus Christus glo. God het ons gemaak wat ons nou is. Ons is sy maaksel. En dan bedoel hy nie dat hy ons geskep het, dat hy die mens geskep het nie. Dan praat hy daarvan van die nuwe mens wat ek is, wat hy geskep het. God het ons gemaak wat ons is. In Christus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Hierdie laaste gedeelte praat oor 'n lewenstyl waarvoor God ons gemaak het. Hy het ons nie gemaak om prooi te wees van die mate waarin ons mis nie en waar ons nie uitkom met wat ons probeer nie. Hy het ons geskep om oorwinnaar te wees oor die mate waarin ons misluk, om te word wat ons wil wees en weet hy wil hê ons moet wees. Dis nou baie wese in mekaar in een sin gesê. Kry julle dit wat Paulus hier sê? Julle is my maaksel. Toegerus deur Jesus Christus wat in die kruis vir julle gehang en betaal het en wat ek uit die dood opgewek het om 'n nuwe lewe te gee. Dat jy oorwinnaar kan wees en 'n nuwe lewenstyl kan hê. Korintiërs 5 vers 17 ken ons mos. In Christus is ek 'n nuwe mens. Die oue is verby. Die nuwe het gekom. Hy het ons gemaak om in Christus 'n ander styl te hê. Een waarop hy lank al besluit het ons behoort te hê. Een wat ons lewe moet reflekteer. 'N lewenstyl wat 'n aangename geur vir almal rondom jou is, vir die wêreld is, dat die wêreld die sprankel kan sien wat God in sy kinders inbou. Hy het ons gemaak om daardie styl uit te dra. Die gedeelte het my aan 'n getuienis van baie lank gelede laat dink. Ek het een keer 'n matroos in die hospitaal besoek as kapelaan van die aanvalsvaartuie daar in Durban. En ek het geweet wie hy is. Ek kan nie onthou dit gebeur dat ek gevra is om so toe te gaan of ek weet nie, maar ek het geweet wie hy is toe ek by die hospitaal kom, maar ek het hom nie geken nie. So ons het 'n bietjie gesels oor die opname en hoe dit met hom gaan en ek het vir hom gevra, jy het die hospitalisasie dat hy nou daar lê, hoe het dit geestelik, hoe raak dit hom geestelik? Toe vra hy vir my of 'n mens op jou eie tot bekering kan kom. En hy wag nie vir my om die vraag te antwoord nie. Hy sê vir my, hy het gebid, want hy weet hy die Here nodig in sy lewe. En hy het die Here gevra om in sy lewe te kom. En daar het iets gebeur, nadat hy dit gedoen het. Want hierso is nou dinge aan die woel en broei binne in hom, wat hy ken nie, wat vir ons splinternuut is. En hy gesels met Borrel daaroor. En ek sien in hom, ek sien in sy oë, ek sien in wat hy vertel, ek sien in die sprankel van sy gelaatstrek, dat iets gebeur, wat niks kan wegsteek. Kry later met hom te doen na die hospitaal. En hy sê vir my, ek sal dit nou nie glo nie, maar nou die aand, nadat hy en sy vrou geruime tyd al in die bed was, toe sit hy weer die bedlig aan. Toe sê hy vir sy vrou, waar is die Psalm en Gesangboek? Jy kan nou dink hoe lank terug is die getuienis. Die Psalm en Gesangboek, want ons moet nou sing. Toe sê sy, ons kan nie nou sing nie, dis laat in die nag en hier in die woonstelkompleks, die ander in ons slaap was half rug aan rug met ons net hier langs en ons kan nie nou Psalms, hulle Psalms en Gesange gesing. 'N verandering wat kom. Hy praat daaroor, hy giggel daaroor. Hy sê dis half malerig, maar dis lekker. Dis nie hy nie. Dis so anders. Want God
het hom nuut gemaak. Dit laat hom nie meer vleis kry. Om by iemand soos ons te hoor dat hy ontdek het dat God hom verander en vir hom maak waar vir God hom bedoel het om hier op hierdie aarde te wees. My vraag vanmôre is, kry jy ondervleis oor waar God jou kom haal het? Kry jy ondervleis oor wat by jou aan die gebeur is? Dat jy agterkom, hy is met jou besig, hy los jou nie alleen nie, maar hy is besig om in jou te werk. Ons soek so dat Christus sy herskeppende werk daar sal wees waar blatante sondige lewens is. Maar Christus wil dit ook by ons hê, wat op die ou nie sulke bad lewens het nie. Wat eintlik okay is, wat ons goeie mense is. Maar daar's vreugde in die hemel. Wanneer goeies gehaal word van waar hulle is om te wees waar God hulle wil hê. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die woord. En Here, as ons hierdie woord lees en daaroor dink en daaroor praat, dan besef ons hier waar ons sit en waar ons besig is om deel te wees van wat hier gebeur, ken jy ons, en Here, jy ken ons bedoeling, ons instelling, dat ons u wil dien. Ons is kerkmense. Deur geloof in Jesus is ons die kinders, ons weet dit. Here, partykeer is ons vasgevang deur ellende, magteloosheid. Mis ons doel, maak ons ander seer, stel ons u te leer. Maar U red ons. U gee U seun vir ons. Dat hy vir ons sterf en betaal. En U wek hom op. Dat hy lewe. En U sê vir ons dat hy dit gedoen het sodat ons ook kan oorwin. En ons herskep word. En ons sonde betaal word. En ons weer nuwe ideale kan kry. Dat ons wil herstel kan word. En dat ons vir U kan leef. Dankie dat ons dit weet, Here. En dankie dat ons elke keer net na U toe kan kom, waar ons is, hoe ons is. En kan sê, op my eie kan ek bid en vra, Vader, kom in my lewe in. Vader, U weet van alles waarmee ek die doel mis, nie 100% reg kry nie. Maar dan heeltemal miskiet. Vergewe my my sonde. Red my. Here, kom wees asseblief in beheer van my lewe. Dat ek my sal besig hou met die goeie dade waarvoor U my hier op aarde het. Help vir ons, Here, dat ons wat hier saam hoor, die Heilige Gees, ek bid dat U vir ons aanraak, dat ons elkeen kan so groot verskil maak om 'n aangename geur uit te dra, dat hierdie wêreld so nodig het. Ons bid dit en ons vra dit van U, in die naam van Jesus Christus. Amen. By die stadium skakel ons dan die opname af. Baie dankie vir elkeen wat ingeskakel het, en mag die Here julle ryklik seën.